Reisagent, episode 8. Die boek is geskryf deur Tinus, Viviers. Ons draai by hoofstuk 24 van die boek. Die volgende oggend roep Marguerite vir Ansie, wys vir haar 'n aanduider op die kliëntelys en die skakel na 'n brief om haar toere aan bestaande kliënte bekend te stel. Stuur dit vir my per e-pos uit waar jy kan en die res met gewone pos. Oeg, jy maak my baie opgewonde. Ek kry skoon lus om saam te gaan, sê Ansie. Gee my kans, iemand moet die kantoor oppas. Maar sodra ons my in die gang is, sal jy jou beurt kry, beloof Marguerite. Ek kan nie wag nie, antwoord Ansie en begin wegstap. Ansie, roep Marguerite haar terug. Daartussen moet 'n brief wees vir Skalk van Express. Bring dit vir my. Ek wil dit persoonlik daar gaan aflewer. Daarna gaan Marguerite voort om e-posstukke te lees en te beantwoord en vind een vanaf Atlantic Property Investments aangaande huurkontrak winkel 17 Glen Marais Mall. Dankie vir die navraag. Inbetalings met betrekking tot huur kan gemaak word na ons rekening by FNB Edenwell. Die besonderhede is as volg. Daar is 'n rekeningnaam. Daar is 'n rekeningnommer, 'n takkode en dan ook die kode wat sy gebruik wanneer sy 'n betaling gemaak het. Maar betreffende u aansoek vir voortsetting van die huurkontrak, kan ek net noem dat dit nie kan plaasvind nie. Aangesien die huidige huurkontrak tussen u self en die vorige eienaars gesluit is, gevolglik sal ons 'n nuwe huurkontrak moet onderhandel. In hierdie stadium is dit nog nie moontlik nie, aangesien ons nog besig is met 'n proses van prysvaststelling. Sodra ek daaroor uitsluitsel het, sal ek weer met u in verbinding tree. Marguerite blaai deur haar huurkontrak en sug hardop, toe sy geen klousule vind wat op outomatiese verlenging of toekomstige pryse dui nie. Sy hoop nie hulle torring te veel aan die huurgeld nie. Dit kan haar besigheid se winsgrens erg onder druk plaas. Sy dink nog aan 'n oplossing toe haar telefoon lui. Dit is 'n kliënt wat reageer op een van Ansie se e-posse. Gretig verduidelik sy en skryf die naam neer. Toe sy teen 3:30 na Skalk toe moet vertrek, is daar reeds 7 name op haar lys van belangstellendes. Opgewonde stap sy kar toe. As 'n klompie e-posse soveel reaksie tot gevolg gehad het, kan sy haar indink hoe dit sal gaan indien sy dekking in die Express kan kry. Jacques vat die drukstukke met hype se proefbalans en verslae oor die winsgewendheid van die afgelope jaar se projekte by Bruce en druk dit in sy aktetas. Dankie, sê hy met 'n tevrede uitdrukking op sy gesig. Dan is alles nou afgehandel. En sal ek jou nie weer voor Vrydag se middagete plan hê. Hy skud Bruce se hand. Alles van die beste met die inpak en aftrede wat voorlê. Ek hoop jy en Lucy gaan die tyd saam geniet. Hy stap uit en stop by Frans se werkstasie. Alles nou in orde vir Bruce se afskeidsete vra hy. Heeltemal, almal sal daar wees en Gozai het die bespreking bevestig. Dankie, sien jou daar. Hy kry vir Jemima by die trap en stap al geselsende saam met haar na onder. Het jou maar jy ry daarom deesdae 'n flashy kar, sê Jacques, toe sy 'n Audi A5 cabriolet oopsluit. Dit is nie myne die Jacques, dit is my boyfriend se. My tjor is in vir herstelwerk. Hy het mos beddings geslaan laasweek. Net so 'n paar klapgeluide gemaak en toe begin krrr. Daarna het hy niks krag gehad nie. Ek hoop jy het gevra vir 'n kwotasie voor hulle begin werk het. Daar is deesdae soveel skelms in die wêreld wat onnodige dinge doen net om die prys op te jaag. Jemima knik. Faiz sê ook so, maar hy sal hulle opcheck. Hy sê as dit 'n duur is, moet ons liewer vir my iets anders koop om mee te ry. Jacques kyk op sy horlosie. Hy is haastig. Sien jou Vrydag. Hy klim in sy kar en ry.
Jacques hoop Dimitri is op kantoor toe hy sy 320D, sy engine voor Papadakis kon drukstruk sê, sy gebouw afskakel. Hy klim uit en sluit. Akte tas in die hand stap uit die gebouw binne. Hallo Jacques, groet die ontvangstame om. Ek kan nie onthou dat jy 'n afstap met Dimitri het nie. Jy is reg, ek het nie een nie, maar ek hoop jy kan my help. Ek het iets om dringend met hom te bespreek. Ek beloof, ek sal nie langer as 5 minute wees nie. Wel, hy is besig. Sit so lank, dan praat ek met hom, sê die ontvangsdame. Toe Marguerite van Skalkse kantoor af huis toe ry, is sy baie opgewonde. Haar toere gaan beslis 'n sukses wees. Skalk het soveel van haar voorstel gehou, dat hy onmiddellik besluit het om haar eerste toer mee te maak en so meer die geld elektronies na rekening oorgeblaas. Hy het ook gesê, hy glo, sy sal meer as een toer kan volmaak uit lede van sy klub, vir haar almal se e-posadresse gegee en ook beloof om 'n volblad artikel oor ME-toere te skryf. Precies die type blootstelling wat sy nodig het. Marguerite, hallo, antwoord sy haar selfoon in die ry. Hallo jy, dis Jacques. Ek is klaar met jou DVD, maar brand 'n bietjie vas om dit af te lewer. Wat is die kans dat jy dit vanmiddag by my huis sal kan optel? Marguerite kan haar geluk nie glo nie. Hoe is dit moontlik dat alles so gelyk in plek kan val? As haar webadministrateur daardie video insetsel indekseer, gaan dit baie kliënte lok. Waar woon jy? Vra sy sonder aarzeling. Sy gaan in elk geval daar naby verby ry. Jy kan maar sê ek is op pad, antwoord sy nadat hy die adres gegee het en verander van rigting. Jacques se huis van klinkersteen vertoon groot. Daar is die wering voor sy vensters en sy hek staan oop. Marguerite draai in en parkeer langs die Land Rover. Dit kort 'n deeglike was. Op pad voordeur toe stap sy verby 'n roosbedding. Die voordeur gaan oop voor sy nog die klokkie langs die veiligheidshek kan druk. Jacques het 'n kortbroek, T-hemp en Nike sonder kouse aan. Hallo, jammer dat ek jou hierheen laat ry het. Ek het 2 dol dae gehad, geboer tussen prokureurs, die bank, hype en kontrakteurs se persele. Hy gee vir 'n geheuestokkie en DVD aan en staan terug. Kom in, ek wil sommer vir jou iets anders ook wys, sê hy. Die woonvertrek is ten minste 6 by 8 meter, skat sy, en die teelvloer is silverskoon. Nie 'n stoffie nie. Sy kan nie die donkerkleurige hout van die muurtafeltjie naby die voordeur eie nie. 'n Lazy boy leunstoel met 'n klein tafeltjie vol afstandbeheerders daarna. Kyk uit op 'n groot plasma skerm. Behalwe vir 'n CD-rak en 'n elektroniese oog in die hoek regs bo, is daar niks anders teen daardie muur nie. Links daarvan en weerskante van 'n fluweelagtige gordyn staan 2 gemakstoele van dieselfde tipe hout as die muurtafeltjie. Teen die muur reg oorkant is 'n bypassende rusbank. Die beige kussings se materiaal kan van enige stoffeerder afkomstig wees. Bokant die bank is 'n geraamde tekening van 'n donkie. Marguerite hoop dit is 'n afdruk en dat die oorspronklike klaarhout veilig in 'n kluis toegesluit is. Stap gerus deur, sê Jacques, links in die gang en eerste deur regs. Jacques se studeerkamer is heelwat kleiner as die woonkamer, maar groter as 'n normale slaapkamer. Een muur bevat ligfoto's van 'n bosveld, toneel. Valkoop, kop, sis hy nooit weer gaan lyk nie, hoor sy hom sê met heimwee in sy stem. Dan sien sy die skaalmodel en vel musiekpapier op 'n tafel. Langsaan rus 'n kitaarsteel teen die muur. Haar oog gly oor die papier.
Marguerite kan nie glo wat sy sien nie. Daar is note op 'n A-kruis en 'n klompie bykans onleesbare handgeskrewe woorde. Jacques skryf dus lirieke en toon set dit self. Kon Skeba se koningin ooit so verbaas gewees het, wonder sy. My droom, ontwikkeling, ruk Jacques se woorde haar terug tot die werklikheid. Vir die eerste keer fokus sy op die skaalmodel en luister hoe hy vertel van die vakansieoord wat hy nou begin ontwikkel. Sy sal graag wil weet hoe lank het geneem het om dit te bou. Dit lyk so eg. Terwyl hy beduie en vertel van die chalets, ontspanningsgriewe, wild, die jagkamp en waar hy sy huis wil bou, wonder sy hoekom hy dit vir haar wys. Tot nou toe het hy nie as 'n spogger voorgekom nie. Dan wys hy na nog 'n gebou en lig die dak af. Hier is die ontvangs en kantore, sê hy en wys met sy pen. Tot 'n paar stukke meubels is gemodelleer. Sy pen beweeg verder. Die restaurant en kombuis, die miniatuurtafeltjies, stoele en kombuistoerusting maak haar lus om daarin te kook. Sy weet haar mond hang oop. As haar pa nou kon sien, sy het gesê dat sy moenie begeer nie. En dit is hoekom ek jou laat kom het, sê Jacques. Marguerite kyk hom vraend aan. Jy het mos gesê, jy het hotelwese en spysenering ook gestudeer. Vraai, waarheen mik hy? Wonder sy en knik. Ek gee jou eerste keuse om die restaurant te bestuur. 25% winsdeling vir die eerste 3 jaar. Daarna 50% omdat die toerusting teen daardie tyd geamortiseer sal wees. Jy vergeet seker, ek het 'n besigheid wat op die punt staan om uit te brei. Ontherinner sy hom. Glad nie, en moenie bekommerd wees nie. Ons sal wel daarmee 'n plan kan maak, sê hy. Marguerite staan verstom. Nou weet sy hoekom hy op toer so lovey-dovey met haar was. Die antwoord is eenvoudig, plain simple. Hy wil haar nie, nie. Hy wil haar bloot gebruik vir sy eie finansiële gewin. En as dit is hoekom hy die video insetel gratis vir haar gee, moet hy dit maar druk. Ek weet nie of ek vir die twee saam kan sien nie. Probeer sy hom bedeesd afsit. Twee besighede gaan baie moeilik wees om te bestuur. Ek sê mos, ons sal 'n plan maak, sê hy. Doen jouself 'n guns en kyk na die besigheidsmodel en werkstaat wat ek saam met die videoklip op die stiek gelaai het. Ek beloof jou, daardie syfers is realisties en selfs al is die werklikheid net 50% daarvan, gaan dit vir jou 'n enorme hupstoot wees. Vat ook jou tyd en modelleer jou besigheid se toekomsverwagtinge op die werkstaat voor jy besluit. Ek is nie haastig vir 'n antwoord nie. Verwaande mansment. Sy slaan hom sommer met die simpel kitaar oor sy kop. Dink hy werklik haar besigheid is 'n klein eentjie op 'n dammetjie? Dan besef sy, sy moet kalmeer en haar waardigheid behou. Hy gaan nie vandag nee vir 'n antwoord vat nie. Ek sal daaroor gaan dink, dankie, lieg sy. Hoofstuk 25. Marguerite laai Jacques se video insetsel op haar kantoorrekenaar en kyk weer en weer en weer daarna. Verseker 'n belewenis wat nie meer as eenmal in jou leeftyd voor jou behoort af te speel nie, maar dit gaan 'n trekpleister wees, soos min. Sy skryf 'n e-pos vir haar webadministrateur, heg die leer aan en stuur dit weg. Voor sy die geheuestokkie verwyder, wonder sy of sy nie tog maar na Jacques se besigheidsmodel en werkstaat behoort te kyk nie. Maar by die gedagte daaraan dat hy die vermetelheid gehad het om sy neus in haar sake te steek, besluit sy daarteen. Sy berde die stokkie in haar handsak en kyk op toe aan sy 'n vel papier by neersit. 13 mense wat belangstel om te gaan toer, sê aan sy.
Wat? Marguerite tel het vinnig op en begin aan sy se opsomming opgewonde deurkyk. Mooi, dit is genoeg vir 2 busses. Marguerite glimlag tevrede en gee die vel terug. Opdateer asseblief ons databasis en sê vir my as jy klaar is. Ek wil vir almal e-mails stuur met volledige besonderhede. Teen 1:00 het sy alles afgehandel en stap sy opgewonde boetie toe. Hi is, die belangstelling vir my eerste toere is so groot, ek kan 2 daarvan volmaak en dit sonder om eers te begin adverteer. Vertel sy opgewonde vir Ursula. Mooi man, waar is die dop? Later vriendin, kom ons maak het vanavond. Nou is ek eers honger. Hulle stap saam spart toe en gaan sit in die gedeelte wat as koffiewinkel ingerig is. Cappuccino vandag en meer as net die gebruikelike broodjie vir my, sê Marguerite blinkoog, en joune is ook op die huis. Stadig, beervrou, jy gee mos nou uit wat jy nog nie het nie, waarskie Ursula. Marguerite skud haar kop. Hierdie ding gaan werk, ek sê vir jou. Terwyl hulle eet, vertel Marguerite in detail wat sy reeds gedoen het en wat sy nog moet afhandel. Teen die tyd wat hulle opstaan, is Ursula byksnat net so opgewonde as sy. En Jacques, hoe gaan dit met hom? Vra sy. Kom ons los daai onderwerp vir 'n ander dag, antwoord Marguerite vies en begin wegstap. Terug in haar kantoor spring sy weer met ywer aan die werk. Sy kyk nie op wanneer die deur se gonser afgaan nie en hoor ook nie die reendruppels wat op die parkeerterrein begin neerstort nie. Toe aan sy tee by haar neersit, drink sy dit vinnig en gaan weer aan met werk. Can you sign this for me please ma'am? Hoor sy later 'n bas Afrika stem en kyk op. 'N Koerier se afleweringsbode staan voor haar met 'n ruiker vol wit rose in sy hand. Oeps, iemand het sy fout agtergekom en probeer seker nou om wit voetjie te soek. Sy teken vir die ontvangs vir die blomme en gaan sit dit op die rak langs die brosjures. Nou moet sy seker die nodige doen. Sy haal haar selfoon uit. Die rose lyk mooi in my kantoor. Baie dankie daarvoor, tik sy en stuur dit weg. Wow, is daar deesdae 'n man in jou lewe? Hoor sy oomblikke later aan sy stem. Jacques dink so, antwoord sy nors sonder om op te kyk. Wel, as hy sê nie sy naam met 'n D spel nie, het jy seker nog 'n bewonderaar. Marguerite staar met opgehoue asem na die kaartjie in Ansie se hand. Sy was so oortuig dit kom van Jacques af, dat sy nie daaraan gedink het om vir 'n kaartjie te soek nie. Oh dear, mens kan seker nie 'n WhatsApp delete nie, sê sy. Jy kan, maar los hom daar. Sy laat sak haar kop tussen haar hande toe aan sy hart begin lag. Sy kyk op toe aan sy weer begin praat. As sy na die blomme uitvra, dan sê jy net, dit was 'n fout. Die bode het dit later kom haal, omdat dit verkeerd afgelever was. Goeie idee, maar ek hoop nie dit gaan nodig wees nie. Ek kan nie ordentlik jok nie. Outlook se sein dat daar 'n nuwe posstuk afgelever is, trek haar aandag. Marguerite maak dit oop. Haar oë soek vir die totale bedrag. Sy gryp haar kop toe sy dit sien. Is die man gek? Toe hulle die ontwikkeling telefonies bespreek het, was sy rowwe skatting R20.000. Nou is dit skielik R60.000. Dan sit hy die bedienerskoste ook nog op. Sy skud haar kop. Onmoontlik. Hoeveel vra Jansen per uur? Marguerite bly sprakeloos sit. Behalwe dat dit hopeloos te veel klink, kan sy nie R60.000 bekostig nie en R3.600 per maand se bykomende uitgawe gaan haar knyp tot wyd en tot tyd en wyl die toere opdreef is. Sy dink 'n rukkie
en weet dat sy het 2/6. Hy sal moet afkom met sy prys, of sy sal iemand anders moet kry om dit te doen, want daar sonder is haar toere van die baan. Ek neem aan sy praat van haar webinar hier, wat nou sy koste opgesit het. In elk geval, kom ons lees aan. Sy aktiveer Google en begin soek. Nadat sy die soekresultate deeglik bestudeer het, begin sy kwotasies vra. So wat 1 uur later kry sy haar eerste antwoord. Die ontwikkelingskoste is wel goedkoper as Janssen se kwotasie, maar nie noemenswaardig nie. Die maandelikse bedienerkoste is egter drasties minder. In die hoop dat sy nog goedkoper kwotasie sal kry, antwoord sy op Janssen se e-pos en sê hy moet voorlopig wag met die ontwikkeling. Sy dink nog 'n bietjie daaroor. Toe daar 'n tweede kwotasie inkom wat ook naaste by dieselfde is, dring dit tot haar deur dat sy dit slegs sal kan doen indien die bank haar kredietfasiliteit sal verhoog en skakel sy dadelik haar kredietbestuurder. Die gouste wat haar sal kan sien is eers die volgende oggend. In geval, ons sal later uitvind, ek dink het is dalk vir haar webblad sy. In elk geval, ons gaan aan met hoofstuk 26. Marguerite hou die kredietbestuurder angstig dop terwyl hy na haar aansoekvorm en dokumente kyk. Soms lyk hy tevrede. Ander kere weer, sê sy uitdrukking, iets lyk verkeerd. Toe hy uiteindelik opkyk, loop haar nieuwsgierigheid hoog. Juffrou, jou aansoek het wel meriete, maar op grond van wat ek hier sien, kan ek jou nie alles gee wat jy vra nie. Sy kyk oorbeluf na hom. Daar gaan haar droom in sy kanonnen en het sy nie soveel moeite met haar notas gedoen nie. Eilings dink sy vinnig wat om te sê. Dit is nou pathetis, rol die frase wat sy weet sy nie moet sê nie by haar mond uit. Ek bank al hoe lank by julle, my rekening was nog nooit oortrokke nie en jy sê, jy kan my nie help nie? Nee, juffrou, nou verdraai jy my woorde. Ek sal jou voorlopig help met R20,000. Dit behoort genoeg te wees vir 'n begin. Maar voordat ek die volle bedrag kan toestaan, het ek meer inligting nodig. Ek soek byvoorbeeld 'n volledige besigheidsplan en 'n ontleding van jou besigheid se maandelikse inkomste en uitgawes op 'n werkstaat. Jy kan dit maklik opstel deur gebruik te maak van jou bankstate. Dit sal vir my 'n duidelike beeld gee van die seisoonaliteit waarin dit onderwerp is. Dan maak jy 'n projeksie vir 'n jaar wat die toere insluit. Daarna sal ons dit toets deur verskillende scenario's te gebruik. 'n Optimistiese siening sal byvoorbeeld aandui hoe goed jou besigheid behoort te vaar in 'n ekonomiese bloeitydperk, terwyl 'n pessimistiese siening my sal help om te bepaal wat in die maksimum bedrag wat jy gaan nodig het in tye van 'n resessie soos nou. So 'n proses kan ons daar neem, antwoord Marguerite moedeloos. Korrek, maar jy gaan toch sekerlik nie al die geld môre al nodig hê nie, sê hy. Jy is seker reg, antwoord sy. Wel, ek is bly jy verstaan. Kom ons doen hierdie ding op die regte manier. Dan gee ek jou nie te min of te veel krediet nie en jy het nie nodig om oor 3 of 6 maande weer deur hierdie proses te gaan nie, sê haar bankbestuurder. Ek sal dit vir jou e-mail. Dit is net jammer, ek het nie vooraf geweet, jy gaan daarvoor vra nie. Anders kon ek dit saamgebring het, antwoord Marguerite en staan op. Terug op kantoor begin sy dadelik met die werkstaat, maar dit neem lank om dit van die bankstaat af in te vul. Soms moet sy verskeie bedrae by mekaar tel om 1 maand se syfer te kry. Nadat sy 2 maande se syfers verwerk het, druk sy haar besigheid se inkomste en uitgawes staat op 'n maandelikse basis en gebruik daardie syfers.
Daarna gaan dit gelukkig vinniger en is sy klaar na 1 uur se werk. Sy bereken die subtotale maandelikse beweging en eindsaldo. Die inkomste en uitgawes, behalwe vir waardevermindering, wat nie 'n kontantvloei verteenwoordig nie, klop wel met haar finansiële state, maar die werkbalans maak nie sin nie. Daar is elke maand veel meer oor as wat haar bank saldo normaalweg is. Sy moes gevolglik iets weggelaat het, maar wat? Sy weet ook nie wat sy kan los nie. Dan gaan die bank se kredietbestuurder sê sy het nie geld nodig nie. Hoe harder sy dink, hoe minder kom sy aan 'n oplossing. Later besluit sy om die voorlopig so te laat en voort te gaan met die projeksie. Klaar daarmee en selfs nadat sy voorsiening gemaak het om vir Jansen te betaal, toon die werkstaat nog groter toenamens in die banksaldo. Bekommerd staan sy op en stap spaar toe. Toe sy vir haar broodjie met haar kredietkaart betaal, weet sy waar haar fout lê. Sy spandeer nie elke maand ewe veel op haar kaart nie. 'N goeie voorbeeld daarvan is sopas die afgelope toer na Kenia. Op pad terug kantoor toe vind sy vinnig oor haar, dink sy vinnig oor haar private uitgawes. Motorlisensies, herstelwerk, tydskrifte, CD-aankope, fliek, brandstof en vele meer. Sy het dit verseker onderskat. 10 minute later lyk alles meer realisties en begin sy broodjie eet. Nou nog die besigheidsmodel. Sy Google dit en kry baie min resultate. Al kouende begin sy lees. Dit is duidelik 'n oorhoofse opsomming van besighede se strategiese doelwitte, maar geen twee daarvan is in dieselfde formaat nie. Sy probeer een aflaai om die formaat te gebruik, maar besef dan sy kan nie 'n PDF leer wysig nie. Dan glimlag sy. Jacques het mos vir haar ook een gegee om na te kyk. Dalk kan sy dit gebruik. Jacques se besigheidsmodel vir die restaurant bevat effens meer detail as dit wat sy op die internet gesien het. Dit is in 'n Word dokument gedoen en dus maklik om te verander na gelang van haar tipe besigheid. Verder is dit in eenvoudige taal geskryf en so duidelik verstaanbaar dat sy sommer lus kry om ook na sy werkstaat te kyk. Sy sit verstom toe sy sien hoe stelselmatig hy daarmee te werk gegaan het en parameters ingebou het wat alternatiewe scenario's binne sekondes kan weergee. Ook die manier wat hy die omset se groei en die seisoonaliteit gemodelleer het, lyk tonne beter as hare. Hy het ook 'n stel notas aan die einde waarin hy sy aannames verduidelik en die bedrag motiveer aan die hand van navorsing wat hy gedoen het. Dan kyk sy weer na die werkstaat en konsentreer op die syfers. Liewe hemel, en sy wou daarvoor nee dankie sê. Die son het reeds agter die randjie in die weste weggesak toe Jacques sy Land Rover begin laai. Eers die vuurmaakhout wat hy wil saam neem huis toe, daarna sy koelhouer en rugsak met vuil klere. Met sy iPhone in sy hand klim hy in. Alhoewel, hy weet, daar is geen selfoonsein waar hy is nie, skakel hy dit aan en plaas dit op die passasierse plek. Indien daar enige nuwe boodskappe ingekom het, sal dit wel 'n sein gee sodra hy by die groot pad kom. Soos gewoonlik vat die engine maklik en vertrek hy al dinkende. Die 2 dae op Valkop was uitmergelend in die hitte, maar suksesvol. Die terrein waar hy saam met sy pa en die span studente destyds die statte van silikaatse mense blootgelê het, is beveilig. Kitoe kontrakteurs weet waarom sy werkers se tydelike hitte op te slaan. Die opmeter is klaar en die span wat die wildwerende heining moet span is aan die gang. Nou het hy daarom 2 weke om hom as eienaar van Hype in te grawe, voordat hy weer moet terugkom vir die inspeksie op die fondasie en om die wild wat hy bestel het in ontvangs te neem. En dit is maar net die begin. Daar wag voor waar nog baie werk om die projek suksesvol af te handel. Voor waar die grootste wat hy in sy lewe aangepak het. 'N oord met staproetes, wild 150 chalets
'n admin blok wat 'n restaurant insluit en ontspanningsgeriewe en reg langsaan 'n jagkamp met 'n slagplek en koelkamer. Soos sy verwag het, bliep sy selfoon voor hy nog by die grondpad is. Jacques stil. Daar is een stempos en twee WhatsApp boodskappe. Hy luister eerst na die stempos. Dit is van prof Charles, wat vra hy moet terugskakel en sê dit gaan oor Esther. Jacques maak so. Prof, dit is Jacques wat praat. Ek sien jy soek my. Ja, dankie dat jy teruggekom het na my toe. Jacques luister met aandag toe prof Charles vertel van die lang gesprekke wat hy en Esther gehad het sedat hulle mekaar in Kenia gesien het, dat sy ingestem het om te gaan vir terapie en dat hy 'n advokaat aangestel het om met die narkotiese afdeling van die polisie namens Esther te gaan onderhandel indien sy haarself vrywillig sou oorgee. Hy noem ook dat die advokaat onderneem het om Esther vooraf en so gou as moontlik by 'n kliniek te laat opneem. Dit sal klaarblyklik haar kanse om nie vervolg te word nie bevoordeel. Esther is dan ook van plan om die lang pad vanaf die Chobe reservaat in Botswana waar hulle tans is in die nag aan te pak. Sy behoort dan ook die volgende dag om en by 11:00 daar te wees, maar sal graag wil skoon aantrek en miskien 'n uur of drie slaap voordat sy die advokaat sien en dat sy 'n plek gaan nodig hê om die gehuurde motor tydelik te stoor. Toe wonder ek of jy sal kans sien om my te help. Ek sal self die motor by jou kom haal binne die volgende dag of drie. Jacques se eerste gedagte is om nee te sê. Dit sal kan so maklik 'n bullshit story wees. Veral wat hy wil weet, kan sy 'n besending mandrax met haar saamry. Daarby weet hy die polisie hou haar dop wanneer sy in die land is en hy kan dit nie bekostig dat sy by hom aan huis is in verband met dwelms en dan gearresteer word nie. Dan is hype gedoem. Jacques bly oomblik stil en haal diep asem voordat hy begin praat. Prof, jy weet nie hoe bly ek is om van haar besluit te hoor nie. Dit is die spreekwoordelike riem onder my hart. Jacques bly weer stil. Jy probeer sê, jy gaan ons nie help nie, sê die prof. Nee prof, sy kan met haar graag te hier aandoen en die motor in my sorg laat. Baie dankie my maat, jy weet nie hoe ek dit waardeer nie, sê die prof. Dit is 'n groot plesier. Jacques lei af. Hy hoop werkelijk, hy het nie die verkeerde besluit geneem nie. Maar dit is nou te laat. Hy aktiveer sy WhatsApp-toepassing. Een boodskap is van Fransa, wat bevestig dat sy afsprake met elke personeellid vir maandag en dinsdag kon skeduleer. Jacques glimlag. Die oorname van hype verloop vlot. Al wat hy kon optel, wat moontlik verkeerd is, is 'n klompie reis- en verblyfuitgawes wat klaarblyklik gedupliseer is. Gelukkig het hy net hype se bates en laste gekoop en is dit dus Bruce se verlies. Toch sal hy graag wil weet hoe dit gebeur het, sodat hy maatreëls kan instel dat so 'n gebeurtenis homself nie herhaal nie. Die tweede boodskap is van Marguerite. Sy noem dat die besigheidsmodel en werkstaat wat hy vir haar gegee het, haar baie gehelp het met haar voorlegging aan die bank se kredietbestuurder. Dit is nogal jammer, sy sê niks van die aanbod wat hy haar gemaak het nie, dink hy nie. Hy sal graag wil weet of sy dit gaan aanvaar. Gelukkig het hy nog baie tyd om te adverteer indien nodig. Hy antwoord dadelik, noem dat hy bly is, dat sy die modelle kon gebruik. Dat hy op pad is huis toe en na 2 ure thuis behoort te wees. Hy noem dat hy verlang het en hy haar graag oor die naweek sal wil sien. Hy stuur die boodskap ook weg en ry. Sy selfoon bliep nadat hy op die teerpad tussen Brits en Tabazimbi ingedraai het. Hy lees haar boodskap in die ry.
sal vir jou koffie gereed hou. Opgewonde trap hy die versneller pedaal dieper in. Word vervolg.